Johannes 16 van vers 16 af. 'n klein tydjie, en julle sal my nie sien nie. Weer 'n klein tydjie, julle sal my sien, omdat ek na die Vader gaan. Sommige van sy disippels het toe onder mekaar gevra, wat is dit wat hy vir ons sê? 'n klein tydjie en julle sien my nie, en weer 'n klein tydjie en julle sal my sien, en ek gaan na die Vader. En dan gevra, wat is dit wat hy sê, 'n klein tydjie? Ons weet nie wat hy sê nie. Jesus het gemerk dat hulle hom wou vra, en ek sê vir hulle, ondervra julle mekaar daaroor. Ek gesê het, 'n klein tydjie, julle sal my nie sien nie, en weer 'n klein tydjie, julle sal my sien. Voorwaar, ek sê vir julle, julle sal ween en rou bedryf, maar die wêreld sal bly wees. En julle sal bedroef wees, maar julle droefheid sal in blydskap verander. Vrou het droefheid wanneer sy baar, omdat haar uur gekom het. Maar wanneer die kindjie gebore is, dink sy nie meer aan haar benoudheid nie, om die blydskap dat 'n mens in die wêreld gebore is. Julle dan ook nou droefheid, maar ek sal julle weer sien, en julle hart sal bly word, en niemand neem julle blydskap van julle weg nie. En in daardie dag sal julle my niks vra nie, voorwaar, ek sê vir julle, alles wat julle die Vader sal vra in my naam, sal hy julle gee. Net tot sover. Seuns is elkeen wat die woord hoor en dit doen. Die disippels is weer mekaar. Dis interessant genoeg dat Jesus 'n paar keer al hierdie woorde gebruik het, 'n klein tydjie. Johannes 7 vers 33 staan daar, toe sê Jesus vir hulle, nog 'n klein tydjie is ek by julle, en ek gaan na hom wat my gestuur het, nog 'n klein tydjie. As dit gaan oor Jesus se bly by hulle, dat hy saam met hulle sou stap in die strate van Galilea, Jerusalem, was dit altyd 'n klein tydjie. 'n klein tydjie is ek by julle. Gebruik elke oomblik, luister wat ek sê, want 'n klein tydjie is ek by julle. Dan sê hy vers 34 van hoofstuk 7 van Johannes, julle sal my soek en nie vind nie, en waar ek is, kan julle nie kom nie. Tydperk wat na hemel toe sal gaan. En hy sê ook vir die mense, baie van hulle wat gekom het, en na hom geluister het en gesê het, ons glo, dan sê hy vir hulle, julle sal nie kan kom waar ek is nie. Want die manier wat hulle geglo het, was 'n oppervlakkige geloof. 'n geloof wat gesê het, ek sal Jesus volg, solank as wat hy vir my brood gee. Solank as dit met my goed gaan, sal ek hom volg. In Johannes 12 vers 35, hier en Jesus sê vir hulle, nog 'n klein tydjie is die lig by julle. Wandel solank as julle die lig het, sodat die duisternis julle nie oorval nie, en wie in die duisternis wandel, weet nie waar hy gaan nie. Wie in die duisternis wandel, weet nie waar hy gaan nie. Oor en oor het Jesus vir hulle gesê, 'n klein tydjie. En nou, weer 'n klein tydjie. 'n klein tydjie gaan ek van julle weg wees. 'n klein tydjie gaan julle my nie sien nie. En nou praat hy van sy kruisiging tot sy opstanding. 'n klein tydjie gaan julle my nie sien nie. En in daardie tyd wat julle my nie gaan sien nie, gaan daar droefheid in julle harte wees. Nou dis interessant genoeg, die voorbeeld wat Jesus gebruik vir hierdie ongelooflike ding wat gaan plaasvind. Hy vergelyk dit met 'n vrou se geboorte wat sy gee, gepaard met pyn, en dan die oomblik as die kind daar in die wêreld gaan kom, dan vergeet sy die pyn. Nou, ons gaan oor in hierdie hele gedeelte praat, en dit is baie ongelooflik. Julle gaan dit raak sien, hoe baie God die ongelooflike van nuwe lewe, saam met dit wat Christus kom bring het, saam met die eindtyd vergelyk met geboortepyn. Geboortepyne van 'n vrou. Ek wil nie te veel praat oor geboortepyne van 'n vrou nie, want ek nog nooit dit gehad het. Maar kom ek vertel vir julle, ek was daar gewees toe een persoon dit ervaar het. En is nie grappies nie. Okay, so die pyn wat 'n vrou deurgaan, en dit is my nogal amazing. Nou Ellen sal nie omgee as ek dit sien nie, ek sal baie min vertel. Maar toe sy met die, ek onthou spesifiek met een van die seuns se geboorte, het sy op 'n stadium vir my gesê dat ek moet vir haar bid, want sy is besig om dood te gaan.
Enigiemand wat nog nie daar was nie, dit is omtrent wat 'n vrou deurgaan as sy ervaar en sy doodgaan, die pyn wat sy het op daai stadium. Maar weet jy my ongelooflike, dat sy ook vir my gesê het, sy sal nooit weer kinders wil hê nie. En ek hoor vroue lag. Goed, nooit weer gaan ek 'n kind hê nie. Die eerste oomblik as hy kind in haar arms inkom, paar maande later praat sy van die volgende kind. En jy wonder by jouself, wat het met my vrou se brein gebeur? Want ek is seker, sy behoort te kan onthou die pyn wat sy gehad het. En ewe skielik sien sy uit na die volgende een. Nou mense kan baie daaroor sê met wat met 'n vrou aangaan en ons as man sal daar definitief sielkundig dit antwoorde daarvoor kan gee. Maar kom ek sê vir jou, dis amazing hoe God die vrou gemaak het. Ek wil net dit sê, voordat ons by hierdie teksgedeelte uitkom. Hoe amazing die Here 'n vrou gemaak het. Dink by jouself, as 'n vrou deur daai ongelooflike pyn moes gegaan het en daarna gesê het, terwyl sy besig is gesê het, nooit weer nie en gehou het daarby. Maar God wil hierdie gebeurtenis wat gebeur, bring hy in en hy sê, ek wil vir julle vertel dat dit dieselfde is die oomblik as ek weggaan van julle af. En nou wil ek hier die hele gedagte van geboorte gee en dit wat daaruit voortkom, wil ek vir julle vertel wys hoe dit deur die Bybel 'n lyn vorm. 'n Belangrike manier is hoe God kommunikeer met die mense en sê vir hulle, ek wil vir julle vertel wat met julle gaan gebeur. Wat gebeur en elke keer hoe hy dit vergelyk met 'n vrou wat geboorte gee. Kom ek wil hê julle moet gou blaai saam met my na Jesaja 66. Kyk, ek wil hê al die vroue vergeet van daai geboortepyne en alles. Ek kan al sien julle oë, julle is daar op hierdie stadium. Kom ons kom terug na die woord toe. Jesaja 66 vers 8. Jesaja 66 vers 8. Wie het so iets gehoor? Wie het sulke dinge gesien? Word 'n land op een enkele dag gebore? Of word 'n nasie met een slag gebaar? Want Sion het weë gekry, met eens haar kinders gebaar. Sion die heilige, die plek van aanbidding. Sion het die weë gekry, met eens haar kinders gebaar. Sou ek naby die geboorte bring en nie laat baar nie, sê die Here? Of sou ek wat laat baar self toesluit, sê jou God? Wees bly saam met Jerusalem en juig oor haar, almal wat haar liefhet. Wees vrolik saam met haar, baie vrolik, almal wat oor haar treurig gewees het. Kan jy sien hierdie dieselfde gedagte van Johannes 16? Hulle was treurig, maar nou is hulle bly. Waaroor is hulle bly? Oor die geboorte wat plaasgevind het. Kyk nou na vers 11. Sodat julle kan suig en versadig word aan die bors van haar vertroostinge, sodat julle kan uitdrink en julle verlustig in die oorvloed van haar heerlikheid. Want so sê die Here, kyk, die vrede lei ek na haar toe, soos 'n rivier, en die rykdom van die nasies, soos 'n oorlopende stroom, en julle sal juig. Julle sal op die heup gedra word en op die knieë getroetel word. Soos iemand wat deur sy moeder getroos word, so sal ek julle troos, en julle sal in Jerusalem getroos word. En julle sal dit sien, en julle hart sal vrolik wees, en julle gebeente sal groei, soos die jong gras. Dan sal die hand van die Here bekend word aan sy knegte, en hy sal op sy vyande grimmig wees. Waaroor is Jesaja besig om te profeteer? Koms van Jesus. Koms van Jesus. En die koms van Jesus gaan wonderlik wees. Die koms van Jesus gaan nuwe geboorte wees. Die koms van Jesus gaan vertroosting wees. Die kinders gaan op die skoot sit. Hulle gaan gevoed word van die moeder wat vir hulle lewe kom gee. Dit is my ongelooflik dat Openbaring in die einde, so Openbaring afsluit, dan vertel hy vir hulle dat die manier hoe Jesus gebore is, dan sê hy, en die vrou was die swanger gewees. En die vrou was swanger gewees en sy het 'n geboorte geskenk. En wie is die geboorte wat geskenk is?
Jesus. En dan, deur die res van Openbaring van die begin af word vir ons vertel, dat net soos die geboortepyne, so sal die kinders van die Here deur erge pyne gaan, voordat die finale dag sal wees van die nuwe lewe, wat sal plaasvind. Vanuit die Joodse tradisie is dit ongelooflik om te gaan kyk, wat het hulle gedink oor geboorte, die geboorte van die vrou. Hulle het altyd gesê, die geboorte van 'n vrou is 'n vrou kom baie naby aan die dood, sodat sy nuwe lewe in die wêreld kan bring. 'n Vrou kom baie keer naby aan die dood, sodat sy nuwe lewe kan gee. Ons weet ook dat vanuit die Bybel, Benjamin, toe hy gebore word, sy ma op sterf. En sy verloor dan haar lewe met die geboorte van daai klein seentjie wat sy dan Benoni noem en sy pa verander het na Benjamin. Die ongelooflike van, daar sal pyn wees, en uit hierdie pyn uit sal daar lewe voorkom. En daarom sê Johannes 16 vers 20, Voorwaar, ek sê vir julle sal ween en rou bedryf, maar die wêreld sal bly wees. Julle sal droefheid wees, maar julle droefheid sal in blydskap verander. Nou is dit ongelooflik, die verdere gedagte rondom geboortes wat plaasvind. In Johannes 3 vers 3 praat Jesus met 'n baie bekende leier van die volk. 'n Man wat alles behoort te weet oor die Ou Testament. En sy naam is Nikodemus. En Nikodemus kom na Jesus toe en Jesus sê vir hom die volgende in Johannes 3 vers 3. Jesus antwoord en sê vir hom, Voorwaar, ek sê vir jou, as iemand nie weer gebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie. Dit is interessant genoeg, dat Jesus nou net vir hulle gaan sê, dat vir 'n klein tydjie gaan hulle hom nie sien nie, en dan gaan hulle hom weer sien. Wie sou hom sien dan? Net sy volgelinge. Van die rede hoekom sy net sy volgelinge hom kan sien, is die rede dat hy sê dat net sy volgelinge kan hom sien. Hoekom? Want net sy volgelinge is weergebore. Net persone wat weergebore is, sal die koninkryk van God kan sien. Iemand wat nie weergebore is nie, kan die koninkryk van God nie sien nie. Nikodemus vers 4 sê dan vir hom. Nikodemus sê vir hom, hoe kan 'n mens as hy oud is gebore word? Hy kan tog nie 'n tweede keer in die skoot van sy moeder ingaan en gebore word nie. Jesus antwoord, Voorwaar, ek sê vir jou, as iemand nie gebore word uit water en gees nie, kan hy die koninkryk van God nie ingaan nie. Ons sê gou vir mekaar, dit is vir my ongelooflik dat Johannes 16 het hy die hele tyd oor gepraat. Hy het gepraat, as julle kinders van hom is, wat gaan julle deurgaan? Lyding. Wie gaan julle die krag gee? Wie gaan julle die wysheid gee? Die Gees gaan julle dit gee. En wat gaan gebeur? Ek gaan van julle weggaan. En ek gaan vir 'n klein tydjie weg wees van julle, dan kom ek weer en dan gaan ek weg weer. En elke deel van hoofstuk 16 het vir ons aanleiding gegee om te besef dat dit alleenlik deur die Heilige Gees se werking is, dat ons al hierdie dinge sal kan verstaan en nuut gemaak sal word. En dit het hy al reeds begin sê in hoofstuk 3, dat jy nooit sal kan verstaan wat aangaan as die Gees jou nie gewederbaar het nie. As die Gees jou nie nuut gemaak het nie, sal jy die koninkryk van God nie sien nie. Daar moet wedergeboorte plaasvind. Nou wil ek hê jy moet gaan na Johannes 5 toe gaan, want ek wil hê jy moet sien hoe ongelooflik hierdie gedagte deurloop. Johannes 5. Johannes 5 vers 21. Johannes 5 vers 21, want soos die Vader die dode opwek en lewend maak, so maak ook die Seun lewend wie hy wil. Want die Vader oordeel ook niemand nie, maar het die hele oordeel aan die Seun gegee, sodat
almal die Seun kan eer, net soos hulle die Vader eer. Wie die Seun nie eer nie die Vader wat hom gestuur het. Voorwaar, ek sê vir julle, luister, voorwaar, amen, amen, selfde wat Jesus hier sê, nee, in hoofstuk 16, voorwaar, vers 24, voorwaar, ek sê vir julle, wie my woord hoor en hom glo wat my gestuur het die ewige lewe en kom nie in die oordeel nie, maar het oorgaan uit die dood in die lewe. Voorwaar, ek sê vir julle, daar kom 'n uur en dit is nou, wanneer die dode die stem van die Seun van God sal hoor en die wat dit gehoor het sal lewe. Daar is 'n doodtoestand wat plaasvind, die dood wat elke mens in is, en die enigste persoon wat lewendig kan maak is die Seun van God wat lewendig gemaak het. En as hy jou lewendig gemaak het, dan is jy deel van die groep wat hy sê, julle gaan deur 'n tydjie gaan, 'n kort tydjie van lyding, van hartseer. Maar julle lyding sal verander word. Dit is wel ongelooflik om die disippels te sien. Wat in die disippels se lewens plaasvind. Sondagmôre, baie vroeg, is 'n paar vroutjies op pad na die graf. En jy sien hulle, vroue wat stap, en hulle is hartseer, die een wat hulle lief gehad het gesterwe die Vrydag namiddag. Hulle was daar gewees, die Josef van Arimatea, Nikodemus om gaan begrawe het. Hulle weet hy's dood. En soos mense wat die dood verwag, en wat lewe in die dood is, hulle op pad na die graf toe. En niemand stap na die graf toe met blydskap. Al nie as jy dink, dis die einde. En dit was die gedagtes van die vroue as hulle op pad is na die graf toe. En wat gebeur? Hulle ontmoet vir Jesus en daar's blydskap by hulle. Blydskap. Die disippels ontmoet en daar is blydskap by hulle. Toe Jesus in hulle midde verskyn het, is al blydskap. Johannes 20 vers 20. En nadat hy dit gesê het, wys hulle sy hande en sy sy, en die disippels was bly toe hulle die Here sien. As hulle tydperk van hartseer wees, dan as julle my weer sien, sal al blydskap in julle lewens wees. Jakobus 1 vers 2 en 3 sê, ag dit louter vreugde my broeders, wanneer julle in allerhande versoekinge, nou die Griekse woord daar vir versoeking is dieselfde woord vir toets. Gaan oor toetse, dat jy in moeilike tye gaan. Hy sê wees bly as jy deur moeilike tye in jou lewe gaan, omdat jy weet dat die beproewing van julle geloof lydsaamheid bewerk. Daar's groei in jou lewe omdat jy deur moeilike tye gaan. Wees bly as jy deur moeilike tye in jou lewe gaan. Nou is dit ongelooflik. Jesus sê vir hulle, julle gaan in 'n tydperk wees van ongelooflike hartseer. En dan gaan julle my weer sien. En dan gaan julle blydskap hê, en hierdie blydskap sal niemand van julle kan wegvat nie. Nou het ons mekaar gesê, onthou net. Jesus beloof vir hulle wat gaan vir hulle voorlê terwyl hulle op aarde is. Lyding, vervolging. Mense gaan alles van wat sleg is van julle sê. Openbaring vertel vir hulle, julle gaan deur ongelooflike vervolging gaan. Baie van julle gaan doodgemaak word. En al hierdie goed is soos geboortepyn. Ongelooflik erg. Maar nou sê Jesus, hierdie geboortepyne, hierdie ongelooflike vervolging wat jy gaan vra te midde daarvan, van hierdie vervolging, gaan julle 'n blydskap hê wat niemand van julle kan wegvat. Blydskap wat niemand kan wegvat. Jy sê vir hulle, daar gaan nou 'n tyd van hartseer wees, totdat julle my weer sien, totdat die opstanding plaasvind. En daarna het ek julle beloof van ongelooflike lyding, is dit nie? Maar te midde van daai lyding wat gaan plaasvind, gaan julle nooit weer in julle lewens hartseer en moedeloos wees nie, want julle gaan vreugde in julle lewens hê. En daai vreugde kan niemand vir julle wegvat nie. Kom vertel vir jou, hoe lyk hierdie vreugde?
Die Ou Testament vertel veral reeds vir ons hoe gaan hierdie vreugde lyk. Jesaja 35, kom ons blaai gou daarna toe. Jesaja 35. Jesaja 35 van vers 8 af. Jesaja 35 vers 8. Luister na wat hierdie gedeelte sê. En daar sal 'n groot pad wees en 'n weg wat die heilige weg genoem sal word. Dis interessant genoeg, Johannes die Doper het wat gekom om wat te doen? Die pad gereed te maak. Wie sou die pad wees? Jesus Christus sou die pad wees. Nou, hy sê hierso, en daar sal 'n groot pad wees en 'n weg wat die heilige weg genoem sal word. So interessant genoeg as Jesus praat, dan sê hy daar is 'n breë weg wat na die verderf lei en daar's 'n smal weg wat na die hemel toe lei. Hy sê daar sal 'n groot pad wees en 'n weg wat die heilige weg genoem sal word. Geen onreine sal daarop voortrek nie. Goed? So iemand wat sy lewe nie verander is nie, sal nooit op daai pad trek. Maar vir hulle sal dit wees wie die weg bewandel, selfs die dwaase sal nie dwaal nie. Dis daai hele gedeelte wat Jesus vir hulle beloof, dat hy by die goeie werk in julle begin het, sal dit tot die einde volvoer in Christus Jesus. Dis dit. Die mense wat op die weg beginne wandel, sal nooit afdwaal nie. Selfs die dwaas sal nie afdwaal. Nou luister na vers 9. Daar sal geen leeu wees nie, en geen verskeurde dier sal daarop kom of daar aangetref word nie, maar die verlostes sal daarop wandel. Terwyl jy op die groot pad wandel, sal daar 'n leeu kom en jou kom verskeer? Nee. Die oomblik as jy verskeer word, is jy af van die pad af. Dis waaroor ons gepraat het oor die hele ding van versoekings. Okay? Die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu op soek na iemand wat hy kan verskeer. Maar jy moet in sy hok kom en sy stert gaan trek. En dis wat baie mense doen, hulle lewe in die wêreld en hulle is besig met die verkeerde dinge op hulle fone en op waar hulle televisie kyk en watter boeke hulle lees en al die goed is besig met die verkeerde dinge. En as jy besig met die verkeerde dinge, is jy besig om die leeu se stert te trek. En moenie dink jy gaan ongewond daar wegkom. Maar daar gaan 'n pad wees. Daar gaan 'n pad wees waarop die verlostes gaan wandel. Vers 10. En die losgekooptes van die Here sal teruggaan en na Sion kom met gejubel. En ewige vreugde sal op hulle hoofde wees. Vreugde en blydskap sal hulle verkry. Maar kommer en gesig vlug weg. Dis die nuwe pad. Die nuwe pad waarvan Christus vir ons die pad is waarop ons wandel, is 'n pad wat vir ons 'n pad van vreugde en blydskap sal wees en kommer en gesig vlug weg. Die rede hoekom jy kommer en gesig in jou lewe het, my liewe broer en suster, is omdat jy nie besig is om in Christus te wandel nie. Jy is besig om ander dinge jou prioriteit in jou lewe te maak. Ander dinge wat vir jou belangrik is, in plaas daarvan dat Christus en sy weg vir jou die belangrikste is. En as dit waar is in jou lewe dat sy pad die belangrikste in jou lewe is, dan gaan jy iemand wees wat met vreugde en blydskap sal wandel en kommer en gesig vlug weg. Kommer en gesig vlug weg. My blydskap, gee ek vir julle. My blydskap is 'n ewige blydskap. My blydskap is nie gekoppel aan enigiets wat met jou gebeur nie. My blydskap is nie gekoppel aan 'n situasie waarin jy jou bevind nie. My blydskap is gekoppel daaraan dat jy 'n realiteit in jou lewe het. Dat maak nie saak wat in my lewe gebeur nie. My God is in beheer van dit alles. My vreugde gee. Die psalmdigter stel dit nogal vir my baie mooi. Psalm 4 vers 8. Kan ek dit vir julle lees? Kom ons lees wie julle gaan opsoek. Okay, goed, soek gou op. Psalm 4 vers 8. Ons gaan so 2 psalms lees.
Jou vraag moet altyd in jou lewe wees, wat gee vir jou die grootste vreugde? En dit kan jy vir jouself nou afvra terwyl jy sit, voor ons hierdie Psalm lees. Wat in jou lewe gee jou die grootste vreugde? En as jy dit bepaal het in jou lewe, dan weet jy wat jou God is. Wat is dit vanmôre wat jy vir jouself sê, as dit waar word, as dit gebeur in die volgende week, as net dit plaasvind, gaan ek werklik waar gelukkig wees. Dan weet jy waar jou God is. Want wat jou gelukkig maak, is jou God. Psalm 4 vers 8. Groter vreugde het U in my hart gegee, as wanneer hulle koring en hulle mos oorvloedig is. Psalmdigter sê, daar's groter vreugde in my lewe, as die vreugde wat die wêreld het, as hulle kamers vol koring is en mos is. Daar's groter vreugde in my lewe, as wanneer die wêreld dit met hulle goed gaan, en dat hulle oorvloedig het, en dat het lyk of dit goed gaan met hulle, en hulle het te veel, hulle het baie koring, en hulle het mos. Natuurlik die mossies, nee, is nie mossies wat vlieg nie, is die goedes wat hulle drink. Kyk, groter vreugde in 'n kind van die Here se lewe, as wanneer dit die beste gaan met die persoon wat in die wêreld is. En hierdie vreugde het U, God, in my hart gegee. Dis 'n realiteit wat God in my hart kom gee, iets wat vir my vreugde gee, wat ten spyte is van alles wat plaasvind. Psalm 16, blaai net verder, Psalm 16. Psalm 16 vers 11. Jy kan gerus as jy gebedslewe doen baie met die psalms, bid saam met die psalms. Psalm 16 vers 11 sê, U sal my die pad van die lewe bekend maak. Versadiging van vreugde is voor U aangesig. Luister gou baie mooi. U sal my pad van die lewe bekend maak. U sal vir my bekend maak wat die pad is wat lei na die lewe. Ons as kinders van die Here sê die pad wat lei na die lewe is Christus. Nou staan daar, U sal my die pad van die lewe bekend maak. Versadiging van vreugde is voor U aangesig. My versadiging van my vreugde, my oorloop van vreugde is om die heeltyd in U aangesig te wandel. Dis mooi. Om die hele tyd in U aangesig te wandel, is dit waar ek my vreugde vandaan kry. So, elke oomblik as ek besig is met die woord van God, ons maak dit baie prakties, elke oomblik as ek besig is met die woord van God, wat gebeur? Ek wandel in vreugde. Ek het vreugde in my lewe. Maar ek kan ook kom luister. U sal my die pad van lewe bekend maak. Versadiging van vreugde is voor U aangesig. Lieflikhede is in U regterhand vir ewig. Dit is waar ons kos kry. Dit is waar ons vreugde kry, om te wandel met God voor my aangesig en in Hom my vreugde te kry, want in Hom is al my genietinge in Sy hand. Dis waar ek my vreugde kry, in Hom, nie in die wêreld nie. As jy jou vreugde soek in die wêreld, gaan jy altyd iemand wees wat met 'n lang gesig gaan rondloop. God sê, ek het gekom en ek vir julle vreugde gegee, 'n vreugde wat niemand kan wegvat van jou af. Jesaja 55. Jesaja 55. Jesaja 55 vers 10 sê die volgende. Jesaja 55 vers 10. Want soos die reën en die sneeu
van die hemel neerdal en daarin nie terugkeer, maar die aarde deurvogtig en maak dat dit voortbring en uitspruit en saad gee aan die saaier en brood aan die eter. So sal my woord wees wat uit my mond uitgaan. Dit sal nie leeg na my terugkeer nie, maar doen wat my behaag en voorspoedig wees in alles waartoe ek dit stuur. Natuurlik vir my as 'n predikant is hierdie een van die soetste woorde. Dat ek weet, elke Sondag as ek praat, elke radioprogram as ek praat, weet ek dat elke deel van die woorde wat uitgaan, wat die God se woorde is, wat uitgespreek word, sal nooit leeg terugkeer nie. Iemand sal verander word. Dit is amazing. As ek besig is om die woord te verkondig, as jy besig in die week om met iemand te praat, maak nie saak met wie nie, daai woorde gaan nooit leeg terugkeer nie. Dit sal alles behaag en voorspoedig wees en waartoe ek dit uitstuur. God sê, waarheen ek dit stuur, dit sal voorspoedig wees. Nou luister verder, want met vreugde sal julle uittrek en met vrede gelei word. Die berge in die hemel sal voor julle in gejubel uitbreek en al die bome van die veld in hande klap. Dis as jy 'n kind van die Here is, ervaar jy dit. Want met vreugde sal julle uittrek en met vrede gelei word. Vreugde sal julle uittrek. Wie volg julle? Julle volg vir Christus. Die berge in die hemel sal voor julle uitjubel. Die berge sal voor ons uitjubel. En die heuwels. En al die bome van die veld sal hande klap. Dis die kind van die Here wat stap in oorwinning. Terwyl hy besig is om in oorwinning te stap, wetende God is in beheer, maak nie saak wat gebeur nie, God is in beheer. Ervaar hy die pad waarop ek stap, is 'n pad van vreugde en vrede, maak nie saak wat in die wêreld rondom my aan die gang is nie. Die pad waarop ek stap is 'n pad van vreugde en vrede. Vers 13. Vir 'n doringboom sal 'n siprus opgaan. Jy sien, almal verander. Daar kom nuwe lewe. Die doringboom word verander, is nie meer 'n doringboom. Is nie nou ewe skielik 'n goeie doringboom. Hy verander. Die doringbome word siprusse. Vir 'n dissel 'n mirtelboom opgaan. En dit sal vir die Here wees tot 'n naam, tot 'n ewige teken wat nie uitgeroei sal word nie. God het nuwe lewe geskep. Hy het wedergeboorte veroorsaak en mense wat oud was en dood was, het nuut geword. En hy vertel dit vir ons in die verhaal van bome wat verander sal word. God gee nuwe lewe. Maar sy lewe is nie 'n lewe wat 'n doringboom 'n beter doringboom maak nie. Baie van ons dink Christendom is dit. Hier is ek 'n doringboom en die Here sê, hey, ek het jou kom nuut maak en al wat ek nou is ek is 'n beter doringboom. So ek probeer om beter dorings te dra. God sê, ek wil nie jy moet verder 'n doringboom wees. Ek gaan jou nuut maak. Ek gaan jou 'n nuwe boom maak. Boom wat nou in vreugde en vrede lewe. Jesus beloof vir ons in die gedeelte in hoofstuk 16, dit gaan met ons baie swaar gaan op die jaar. En die enigste manier hoe jy deur hierdie tydperk sal gaan, is dieselfde manier hoe jy deur sal gaan, is om te weet, Jesus Christus het gesterf aan die kruis. Hy het vir my sonde betaal, maar deur sy dood, en dis die ongelooflike, hierdie hele gebeurtenis wat vir ons lei, dat die oomblik as jy geboorte skenk, dat jy naby die dood kom, en deur die dood kom daar lewe. Jesus se dood het wat gebring vir ons as kinders van die Here? Lewe, nuwe lewe. In die oomblik as jy nuut gemaak is deur Christus, verander alles rondom jou. Kyk, ek het alles nuut gemaak. Die ou is verby. Weet jy, ons as kinders van die Here lewe nie asof die ou verby is nie. Dit lyk nie altyd of die ou verby is nie. Dit lyk altyd vir jou of die ou nog maar die manier is hoe jy wil lewe. Nou praat ek nie van die stryd tussen die vlees en die gees nie. Ek praat van
het jy regtig ware begeerte om vir die Here te lewe? Want dit verander. Word nuut gemaak. Jy sien dit in die kerk, in die vroeë kerk, in Handelinge 13 vers 50, luister hierna. Maar die Jode het die godsdienstige en aansienlike vroue en die vernaamste mense van die stad opgehits en teen Paulus en Barnabas 'n vervolging in die lewe geroep en hulle buite hul gebied verdryf. OK. Dink gou by jouself in. Die Jode, die godsdienste en die aansienlike vroue, dis al die top manne in die dorp, al die belangrike vroue in die dorp. Hulle het die stad opgehits, hulle het vir die stad gesê, hoor hierso, kom in opstand. Hierdie ouens is besig om verkeerde goed te leer. En almal kom in opstand, en hulle jaag vir Paulus en vir Barnabas, jaag hulle daar weg. Jy sien vir Paulus en Barnabas. Hulle pak tekkies in. Nou hard. Hoekom? Dorp is agter hulle. Maak hulle dood! En nou vind jy iets snaaks. Toe het hulle die stof van hulle voete teen hulle afgeskit. Skit hulle af, ons sê, klaar met hulle gepraat, hulle wil nie luister. En dan luister wat gebeur. Ek dink, as jy na hierdie gedeelte kyk, wil jy vir jouself sê, dit moet 'n slegte ervaring wees vir die apostels. Die mense wil nie vir hulle luister nie. Mense jaag hulle uit die dorp uit. Hulle skit hulle skoene af om te sê, hierdie ouens wil nie luister nie. En dan vers 52. En die disippels is vervul met blydskap en met die Heilige Gees. Wat is die teken dat jy vervul is met die Heilige Gees in jou lewe? Blydskap. Blydskap. Wat is een van die vrug van die Gees? Blydskap. As jy kind van die Here is jy iemand wat blydskap het. Kom ek lees 'n paar Nuwe Testamentiese gedeeltes rondom hierdie blydskap. Romeine 14 vers 17. Want die koninkryk van God is nie spys en drank nie. Weet wat het die profeet vir ons vertel? Wat het die mense gelukkig gemaak? Koring en mos. En nou sê Romeine, Paulus sê, want die koninkryk van God is nie spys en drank nie. Dis nie wat my gelukkig maak. Dis nie hoe my koskas te lyk. Dis nie hoe my bankrekening lyk. Dis nie wat my gelukkig maak. Want die koninkryk van God is nie spys en drank nie, maar geregtigheid. Om te doen wat reg is. Vrede. Blydskap in die Heilige Gees. In die Heilige Gees. Want dit is die koninkryk van God, is nie spys en drank nie, maar geregtigheid en vrede en blydskap in die Heilige Gees. 2 Korintiërs 7 vers 4. Ek het groot vrymoedigheid teenoor julle, my roem. My roem oor julle is groot. Ek is vervul met troos. Ek loop oor van blydskap in al ons verdrukkinge. In al ons verdrukkinge loop ek oor van blydskap. Wat dan van as jy langs hulle by die Chinese tafel sit en jy moet dankbaar wees teenoor die Chinese regering en jy moet dankie sê vir die leier van China oor die kos wat voor jou is en jy sê ek kan alleenlik dank vir Jesus Christus vir die kos wat op my tafel is en jy kry nie kos verder. Sal jy blydskap in jou lewe hê? Of is jou lewe so die hele tyd gekoppel aan alles wat fisies met jou gebeur? Jy is 'n persoon wat alles, as daar fisies iets sleg gaan met jou, is jy onmiddellik in sak en as. Die oomblik as daar iets gebeur by jou werk, en iemand kyk vir jou snaaks aan, iemand hou nie van jou nie, dan ewe skielik is jy in sak en as. Terwyl die Bybel sê, as die Gees in jou is jy iemand wat vreugde het. Ek loop oor van blydskap. Het is interessant dat die Bybel sê, waarvan die hart vol is, loop die mond van oor. As Christus my enigste vreugde en vrede en hoop is, dan loop ek oor van blydskap te midde van verdrukking. 1 Tessalonisense 1 vers 6. En julle het navolgers van ons geword en van die Here, deurdat julle die woord in baie verdrukking ontvang het.
Skryf Tessaloniese gemeente, een van die gemeentes wat ongelooflik verdruk was deur die volgelinge van die wêreld rondom hulle. Hulle is verdruk. Baie van hulle is doodgemaak. Hy sê, julle die woord ontvang in baie verdrukkinge, met blydskap in die Heilige Gees. Met blydskap in die Heilige Gees. Petrus skryf dieselfde, hy sê in 1 Petrus 1 vers 6 en 7, daarin verheug julle heel, al word julle nou as dit nodig is 'n kort tydjie bedroef, onder allerhande beproewinge, sodat die beproefdheid van julle geloof, wat baie kosbaarder is goud, wat vergaan, maar deur vuur gelouter word, bevind mag word tot eer en heerlikheid by die openbaring van Jesus Christus. Vir wie julle, al het julle hom nie gesien nie, tog lief het, en wie julle al sien julle hom nou nie, tog glo, en julle verbly met 'n onuitspreeklike en heerlike blydskap. Dit is deel van jou lewe. Dit is deel van jou lewe dat jy iemand is wat oorloop van blydskap. Ons gaan al hoe meer in 'n tyd gaan wat ons vervolg sal word ter wille van die evangelie. En as jy kind van die Here is, ervaar jy dit ook wel. Maak nie saak waar jy kom nie, jy word vervolg vir die evangelie wat jy besig is om te lewe en wat jy besig is om met ander te deel en waaroor jy praat, jy word vervolg. Of dit nou in jou familiekring is, in jou vriendekring is, dit is wat jy ervaar. En hoe hartseer is dit nie, dat kinders van die Here nie die vreugde het waarvan God hulle beloof het. Hoekom het ek dit nie? Hoekom het ek nie die vreugde nie? Eerstens, moet ek dit hê as die Gees in my is? Absoluut. So hoekom het ek dit nie? Eerstens, of ek is nie weergebore nie. Stap nie weergebore. Ek is net 'n ou doringboompie wat probeer om beter dorings te leef. En ek het probeer in my lewe om te sê ek gaan 'n beter mens wees. Beter mense gaan help jou. Dis nie geskepte wesens deur die wedergeboorte wat plaasvind in jou lewe, wat ewige lewe het. En die oomblik as dit plaasvind, dan kom die Here en hy kom woon binne in my en hy verander my prioriteite. Hy verander wat vir my belangrik is. En die oomblik as hierdie goeders verander in my lewe wat belangrik is, dan begin ek agter te kom, die wêreldse dinge is nie die dinge wat meer vir my belangrik is. Wat die wêreld vir my beloof is nie meer belangrik nie. Al wat belangrik is ek wil vir Jesus Christus lewe. En ek wil sy naam groot maak. En die vreugde wat in my hart gekom het, toe hy in my lewe kom woon het, en ek word die koning se kind genoem, kan niemand ooit wegvat van my af nie. Dis 'n realiteit, wat elke oomblik as jy daaroor dink, vreugde in jou hart moet na vore bring. Hoekom het jy dit? Waarvan is jou hart vol? Jesus sluit hierdie gedeelte af en hy sê, wat julle ook al in my naam vra, sal ek vir julle gee. Hy het dit al 'n paar keer gesê, hy het al 'n paar keer gesê, wat julle ook al in my naam vra. Hy het dit in Hoofstuk 14 gesê. Wat julle ook al in my naam mag vra, dit sal ek doen. Soos die Vader en die Seun verheerlik kan word, as julle iets in my naam vra, sal ek dit doen. Hoofstuk 15, vers 7. As julle in my naam bly, en my woorde in julle, sal julle vra net wat julle wil hê, en julle sal dit verkry. As my woorde in julle bly, sal julle vra wat julle wil. My woorde bly in julle, wat sal julle vra? My woorde. Julle sal dit verkry, vers 16. Julle het my nie uitverkies nie, maar ek het julle uitverkies en julle aangestel om vrug te dra. En dat julle vrug kan bly, sodat wat julle die Vader ook al in my naam vra, hy dit vir julle sal gee. As Lukas praat oor dieselfde oor Jesus wat vir hulle sê, dit wat hulle ook al vra, sê hy in Lukas 11 vers 9, en ek sê vir julle bid en vir julle sal gegee word, soek en julle sal vind, klop en vir julle sal oopgemaak word.
want elkeen wat bid ontvang, en hy wat soek vind, en vir hom wat klop sal oopgemaak word. En vir watter vader onder julle sal sy seun brood vra en hy sal hom 'n klip gee, of ook 'n vis en hy sal hom in plaas van 'n vis 'n slang gee, of ook as hy eier vra hom 'n skorpioen sal gee. Vers 13. Luister na vers 13, want vers 13 vat alles bymekaar. Hierdie hele ding van 'n klop, die hele ding van 'n soek, die hele ding van 'n bid. Waarvoor sal julle soek? Waarvoor sal julle bid? As julle dan wat sleg is weet om goeie gawes aan julle kinders te gee, hoeveel te meer as die hemelse Vader die Heilige Gees gee aan die wat dit van hom bid. Daar moet 'n smeking kom in die dag van ons lewe, van mense om te bid, Heilige Gees, vul my. Los nie een deel oop, waar enigiets van myself oorbly nie. Vul my ten volle, dat u blydskap in my verheerlik sal word, dat daar uitstraling sal wees van die blydskap in my lewe. Dit kan alleen plaasvind met die vervulling van die Heilige Gees. Wat julle ook al in my naam vra, wat gaan jy in die Here se naam vra? Wat gaan jy vra in die naam van die Here? Na Johannes 16 gelees is, wat gaan jou begeerte wees? Here, ek soek meer van die Gees. En ek wil hê as ek uitstap, dat mense sal ervaar in my lewe 'n blydskap, maar 'n blydskap wat alleenlik van U afkom, maak nie saak wat in die omstandighede in my lewe is. Here, vat alles van my af weg. Gee my meer van U. Is daar blydskap in jou hart vanmôre? Kan ander mense bely en sê, ek ervaar in hierdie persoon vreugde. Maak nie saak wat gebeur nie. Hierdie persoon loop rond met 'n vreugde. Wat sal maak dat die wêreld vir jou kom vra? Wat is anders te doen? Is jou baie geld? Is te veel werk hier? Wanneer is dit dat die wêreld na jou toe kom en sê, wat is anders te doen? Wanneer elke môre as jy instap by jou werk, by jou vriendekring, daar's net 'n vreugde wat uit jou uitstraal. Dat jy begin by jouself. Jy gaan baie keer opstaan in die oggend en jy gaan 'n hoofpyn. Wedergeboorte sê nie, jy gaan nie meer hoofpyn. Wedergeboorte sê, te midde van 'n hoofpyn in die oggend, gaan jy 'n realiteit hê, dat Jesus Christus is in beheer van vandag. En niemand kan my skei van die liefde, wat daar in Jesus Christus